Welkom by ons les oor politieke deelname. Vandag gaan ons die tipes en metodes van belangegroepe en hul rol in die beïnvloeding van openbare beleid ondersoek. Belangegroepe is noodsaaklike akteurs in die politieke landskap wat 'n wye reeks maatskaplike belange verteenwoordig en verskeie metodes gebruik om openbare beleid te beïnvloed. Kom ons begin met die tipes belangegroepe. Ekonomiese groepe verteenwoordig sake, arbeids- en professionele belange. Voorbeelde sluit in vakbonde en kamers van koophandel. Openbare belangegroepe bepleit kwessies wat glo die publiek in die algemeen bevoordeel. Voorbeelde sluit in omgewingsgroepe en verbruikersregte organisasies. Regeringsgroepe verteenwoordig die belange van plaaslike, staats- of buitelandse regerings. Voorbeelde sluit in die Nasionale Goewerneursvereniging en Verenigde Nasies verenigings. Ideologiese groepe bevorder spesifieke politieke, sosiale of godsdienstige oortuigings. Voorbeelde sluit in menseregte organisasies en politieke aksiekomitees. Belangegroepe gebruik verskeie metodes soos lobbywerk, voorspraak, navorsing, verkiesingskampanje, mobilisering van die grondvlak en koalisievorming om openbare beleid te beïnvloed. Ten slotte speel belangegroepe 'n deurslaggewende rol in die vorming van openbare beleid en die verteenwoordiging van uiteenlopende belange in die politieke proses. Dankie vir jou aandag.